Goeiemôre, dit is Eugene Gunning, ek is van die George Herald. Ek staan hier by Willy. Hy het gisteraan buite geslaap en ons gesels met hom oor die eerste dag van lockdown. Willy, jy is oorspronklik van Stellenbosch, is dit korrek? Korrek. En hoe het jy in George beland en het jy gisteraan buite geslaap? Ja. En hoe het jy in George beland? Het jy hierna toe gekom of wat? Ek ben gekom hier na my broers en begrafenis. O ja, ja. En ja, was in die boemer. En slaap jy elke aand buite of wat? Slaap buite wat? So jy het nie huis nie? Nee. En hoe beleef jy die lockdown? Is dit vir jy moeilik? Is dit een groot uitdaging? Ja, baie moeilik. Is dit moeilik? Ek was op pad na die kerk toe, maar ek sien nou niemand daar wat nie uit die kerk. Wat gaan jy die volgende 21 dae doen? Gaan jy maar buite moet wees of wat? Ek sal moet maar net probeer, so dat ek twee toe as ek pijn, dan kan ek maar weggaan. Ja, en hoe voel jy oor die virus? Dink jy die mense moet voorsorg tref? En ek kan dit doen. Maar jy is nie bekommerd nie? Nee. Ek sê vir jy baie dankie. Dankie.